As daar iemand is wat iets weet van oorlogspeletjies, dan is dit Saartjie Bouman. Saartjie Bouman en haar trawante is bekend vir bendegevegte. Al haar avonture sal een van die dae in 'n splinternuwe televisiereeks gesien kan word. Die reeks wat gebaseer is op Betty Nodé se boeke, is die afgelope paar maande verfilm. En film maak is harde werk. Kontinuïteit moet onder andere zorg dat alles dieselfde lyk as in die voorafgaande tonele. Dan is daar nog die kameraman, kameraassistent, klankman, grimeur. Ah, 'n magdom mense wat onder leiding van die regisseur baie harde werk moet doen om 'n paar minute se vermaak vir julle te kan bring. Annie Malan speel Saartjie en 'n ander bekende gesig is Pieter Coetzee wat Patrys gespeel het. Om in 'n film te speel is nie maklik nie. Skielik moet jy en jou maat se piramide in 'n swembad bou. En gee nie om hoe koud die water is nie, jy moet oefen tot jy dit reg kry. Wat julle ouens, vandag maak ek se 3 man weer. Kom. Maar vroeg volgende jaar sal ons meer van die finale produk vir julle wys om julle nog verder lus te maak vir die televisiereeks Saartjie.